Gemeente, ons is vanaand by Deborah. Ons is besig met die vroue van geloof reeks en ek moet dit bysê. Elke keer as ons oor hierdie vroue gesels, gaan dit nie pertinent oor die vrou nie. Dit gaan oor God en wat hy doen en hoe hy mense as werktuie gebruik in sy koninkryk. Nie dat jy weet, dit gaan oor die Here vanaand. Ook as ons oor Deborah praat. Nou ons gaan met Deborah besig wees vanaand en ons gaan in Rigters rondblaai, Rigters 4. Ek gaan net vanaf vir julle sê wat aangaan oor hoe ons hier uitgekom het, wat die ritme van Rigters is en dan gaan ons saam lees Rigters 4 vers 1 tot 23. Nou dis die tyd van die Rigters. Net vandag in 'n sinnetjie gaan ek vir jou baie jare se geskiedenis gee. Die volk is uit Egipte uitgetrek en in die beloofde land ingekom en elkeen moes nou sy plek gekry. Daar was dis in die tyd voor die konings en die Here het dan Rigters gebruik om sy volk te red. Wat het hulle gedoen? Elke keer, dan sien ons dit, dis 'n refrein in Rigters. En die Israeliete het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here en die Here het hulle deur so en so laat onderdruk en dan na 'n bepaalde hoeveelheid jaar wat hulle onderdruk is, dan kom hulle terug na die Here toe en sê Here asseblief help ons en dan stel hy 'n rigter aan en dan die rigter verlos hulle dan en dan is daar weer vrede. En dit is die refrein van Rigters. Hoe dit werk. Nou van die wat nog knap is in Afrikaans, Rigters 4 en 5, het ook die epos gekry hierdie week. Rigters 4 vertel vir ons die verhaal, wat het gebeur met Deborah, wat is die geskiedenis, ons kan sê, dit is soos 'n inkleerprent, dit is die buiteraamwerk, van 'n kind, wat hy moet inkleer, dit is net die swart lyne, dit sê vir ons wat het gebeur. Maar Rigters 5 is die inkleerpotlode, wat daai prent inkleer, dit gee vir ons, dit vul Rigters 4 op of in, dit gee vir ons nog inligting van wat gebeur het daarsom. So, dit is Rigters 4 is die narratief, die verhaal, en Rigters 5 is waar Deborah en Barak, waar hulle dan dig, dit is poësie, en hoe hulle dan hierdie inkleerprent, dan nou inkleer vir ons. So wat ons vanaand gaan doen is, ons gaan Rigters 4 lees, en ons gaan by Rigters 4 stil staan, en so nou en dan gaan Rigters 5 vir ons net sê, maar wat het gebeur in daai tyd, so net 'n bietjie kleur gee aan hierdie verhaal. Dit is wat ons gaan doen vanaand. En aan die einde weer 'n paar lekker toepassings en dan kyk ons of daar 'n paar vrae is of dinge is wat mense wil deel. Kom ons lees Rigters 4 vers 1 tot 23. Hier's 'n paar moeilike name hierso in. Na Ehud se dood het die Israeliete weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Die Here het hulle oorgegee in die mag van koning Jabin van Kanaan wat in Hasor geregeer het. Sisera uit Garoset Goyim was die hoof van Jabin se weermag. Hy het 900 ysterstrydwaans gehad en hy het die Israeliete 20 jaar lank verdruk. Daar het jy daai refrein weer gekry waarvan ek gepraat het. Daarom het hulle tot die Here geroep om hulp. In daardie tyd was Deborah die vrou van Lapidot, die leier van die Israeliete. Sy was 'n profetes. Sy het altyd onder die Deborah palm in die Efraimsberge tussen Rama en Bethel gesit. En die Israeliete het daarheen gekom sodat sy hulle geskille kon bylê. Sy het vir Barak, seun van Abinoam uit Kedes in Naftali laat roep en vir hom gesê: "Die Here, die God van Israel, beveel jou: trek met 10,000 man uit Naftali en Sebulon op na Taborberg toe. Ek sal vir Sisera, die hoof van Jabin se leer, met sy strydwaans en sy leer na jou toe laat optrek tot by Kisonspruit en ek sal hulle in jou mag oorgee." Barak het haar geantwoord: "As u saamgaan, sal ek optrek, maar as u nie saamgaan nie, gaan ek nie." Sy het vir hom gesê: "Goed, ek sal saamgaan, maar jy sal nie die eer vir die veldtog kry nie, die Here sal vir Sisera aan 'n vrou uitlewer." Toe Deborah klaar gemaak en saam met Barak na Kedes toe gegaan. Barak het vir Sebulon en Naftali daarheen ontbied. 10,000 man het vir Barak gevolg en Deborah het saam met hom opgetrek. In daardie gebied was daar 'n man met die naam Geber, 'n Keniet, uit die nageslag van Moses se skoonpa Gobab. Geber het weggetrek van die Keniete af en sy tent opgeslaan by die groot boom in Saananim naby Kedes. Daar is aan Sisera vertel dat Barak, seun van Abinoam, na Taborberg toe opgetrek het. Sisera het toe sy 900 strydwaans en al sy manskappe van Garoset Goyim af laat kom na die Kisonspruit toe. En hierso is die fokusgedeelte vir vanaand. Toe sê Deborah vir Barak: "Trek op, want vandag gee die Here vir Sisera in jou mag oor. Die Here gaan voor jou uit." Barak het toe van Taborberg afgegaan en die 10,000 man
het hom gevolg. Die Here het Sisera en sy strydwapenbemanning en sy hele leer baie bang laat word vir Barak en sy mag. En Sisera het van sy strydwa afgespring en te voet gevlug. Barak het die strydwaans en die leer agterna gesit tot by Garoset Goyim. En die hele leer van Sisera is afgemaai. Daar het nie een van hulle oorgebly nie. Sisera het te voet gevlug na die tent van Jael, die Keniet, Geber se vrou, want koning Jabin van Hasor en die familie van Geber die Keniet het op goeie voet verkeer. Jael het vir Sisera tegemoet gegaan en vir hom gesê: "Kom hierheen, meneer, kom na my toe. Moenie bang wees nie." Toe gaan hy na haar toe in die tent en sy het hom agter 'n gordyn weggesteek. Hy sê toe vir haar: "Ek is dors, gee my 'n bietjie water om te drink." Sy het die melksak oopgemaak en hom melk laat drink. Toe het sy hom weer toegemaak. Hy het vir haar gesê: "Staan by die tentdeur en as iemand kom wat vir jou vra, is hier dalk iemand by jou, moet jy vir hom sê nee." Jael, die vrou van Geber, het toe 'n tentpen gevat en met 'n hamer in haar hand het sy siekies na Sisera toe. Hy was moeg en het vasgeslaap. Toe slaan sy die tentpen deur die slaap van sy kop, sodat sy hom in die grond vasslaan en so is hy dood. Barak was besig om vir Sisera te agtervolg en Jael het na Barak toe gegaan. Toe sê sy vir hom: "Kom hier, ek sal vir jou die man wys wat jy soek." Toe Barak by haar kom, lê Sisera daar dood met 'n tentpen deur sy slaap. Daardie dag het God vir koning Jabin van Kanaan voor die Israeliete verneder en hulle het al hoe meer die oorhand oor hom gekry totdat hulle hom vernietig het. En dan daarna volg hoofstuk 5, hierdie gedig en hierdie oorwinningslied wat hulle dan gesing het. Ons gaan nou iets daarvan sing, Psalm 20, maar dis nie dit gaan net iets uitlig van wat ons nou gesê het. Goed. Nou Jabin was die ou wat die Here gebruik het om Israel te onderdruk en ek gaan net so 'n bietjie by dinge sê by die teks wat dalk agtergrond is. Nou Sisera was hierdie slegte en wrede generaal, nee, hy was die hoof van die weermag en onthou nou hierdie ouens was in beheer van Kanaan as gevolg van hulle het die nuutste tegnologie gehad, nee. Hulle ons praat hier van die yster tydperk, 900 strydwaans, nee. En daai goeters kon vinnig beweeg, hulle kon vinnig 'n weermag afmaai, kon net deurhardloop en dan kon die voetsoldate kon dan agterna kom en net die laaste doodskoot binne 'n oorlog dan nou gee, nee. So hulle het hierdie lewe vir die volk bitter swaar gemaak. In so 'n mate het onderdruk, nee, dat hulle bang was om uit hulle huis uit te gaan. Want hulle het hulle geplunder, nee, en seer gemaak en aangerand. En kyk bietjie, Rigters 5 sê vir ons hoe dit gelyk het daar. In die dae van Samgar, seun van Anat, in die dae van Jael, was die hoofpaaie stil. Reisigers het ompaaie gebruik. So jy kan vir jouself, Deborah gee vir ons in die lied nou, hoe was die omstandighede geweest, nee? Niemand, die paaie was stil, niemand het daar rondbeweeg nie. Bang, onderdruk vir hierdie volk, wat nou so geplunder het en hulle seer gemaak het en onderdruk het. En dit was die omstandighede geweest. En dan roep die volk tot God en dan stuur God vir Deborah, nee, of hy gebruik haar dan nou. Nou, dis amper die enigste vrou van wie ons net goeie goed hoor. Nee, dink bietjie aan die reeks. Elke keer was dit of 'n prostituut, of dit was 'n vrou wat sê maar sy was baie mooi en sy het iemand verlei met haar skoonheid, weet, of baie ryk, maar van Deborah, ek kan amper sê sy is as dan nou ooit kom ons sê maar 'n hero vrou moes wees, nee, dan was sy nou Wonder Woman, nee, want sy, kyk wie was sy alles, nee, sy was 'n leier, sy was 'n regter, nee, daar staan in hoofstuk 5, sy is die moeder van Israel, nee, sy het hulle geskille bygelê, soos wat mense 'n moeilikheid gehad het, nee, sy was die regter gewees, maar dan lees ons hoofsaaklik, dat sy was 'n profetes gewees, nee, so sy het die wil van die Here deurentyd verkondig aan die volk, nee, vir hulle sê, maar dit is wat die Here wil, onthou van die Here, hy wil nie, julle moet hierdie afgode aanbid, wat julle aanbid nie, nee, kom weg daarson, so sy is die spreekbuis, nee, 'n profetes, iemand wat die wil van God verkondig, iemand wat naby aan die Here lewe, iemand wat ongewild is partykeer, maar ons sien in hierdie vrou, baie gewild, nee, die moeder van Israel, mense het na haar toe gekom en na haar geluister, en sy kon hulle bemoedig, nee, so sy was, ek het nou vergeet nog om die by te sit, sy was ook
'n vrou, nee, of 'n ma, nee, 'n ma gewees met kinders. En dan sê die Here, weet, jy moet vir Barak gaan roep, en ek wil nou nie, ons het nou gelees wat aangaan, maar Barak se antwoord val mens nogal baie aanvanklik, nie, want Barak het gesê, "Is reg, kom ons gaan." Weet, Barak, hierso is God se wil vir jou lewe, jy moet nou hierdie weermag van 900 strydwaans gaan aanvat, en julle is 'n klomp boere, en julle moet hierdie georganiseerde weermag gaan aanvat. En dan sê hy, is reg, dan sê hy, maar ja, Deborah, jy moet saamkom. Ek gaan nie gaan as jy nie gaan nie. Weet, en dan dink mens, jy's maar, hier Barak is dan nou, weet, hy is aan hoof van die weermag, hoekom is hy nou so bang? Nee, weet, dit voel amper of hy, my seun het 'n konversie, nee, het hy saamvat, dis hy troosie, nee, is amper half of hy troosie nodig het, nee, om net sy handjie vas te hou. Maar as jy jou mooi gaan kyk, en as jy gaan kyk ook in Hebreërs, dan is dit wat Barak doen hiersom, eintlik 'n besonderse daad van geloof, nee. Want wat hy sê is baie dieselfde as wat Moses in Eksodus 33 sê, as u nie saam met trek nie, gaan ons nie hiervan af verder nie. In ander woorde, Here, Deborah, kom saam, want ek weet die Here is by jou. Nee, dit is asof hy vir die Here saamnooi en sê, maar ek kan nie dit doen nie. U moet saamkom, want u gaan die oorwinning gee, want ons sien die omstandighede waarin ons bly. Nee. En dan so terloops, gaan jy nie die oorwinning kry nie, Barak, dit gaan deur 'n vrou gebeur. Nee, dit is 'n profesie wat sy uitspreek, en dit het natuurlik waar geword, bietjie later. En die rede hoekom ons dit kan sê is, Barak is 'n geloofsheld. Nee, hy het groot gegaan in sy geloof. Hy het gedoen wat is boldness, nee, gewys. En sy naam is opgeteken in Hebreërs 11, jy ken dit is daai geloofshelde, omdat Abraham geglo het, omdat Moses geglo het, en gaan hulle so aan. En dan sê die Hebreërs skrywer, en wat moet ek nog meer sê? Tyd ontbreek my om te vertel van Gideon, Barak, Samson en Jefta, nie. Hy praat hier van die rigters, Samuel en die profete, nie. Barak was 'n geloofsheld. En dan gaan Deborah saam, dan kry hulle hierdie 10,000 man uit Naphtali en Zebulon. En dan was daar ook, as jy nou na Rigters 5 lees, 'n paar ander stamme wat ook daar was, maar hoofsaaklik Naphtali en Zebulon. En dan van die ander stamme, ons moes 12 stamme in Israel, en van die ander stamme gaan ons nou by uitkom, want daar's 'n baie groot ding te sê nogal oor hulle wat nie opgedaag het of nie gekom het vir die oorlog nie. Ons gaan nou daarby stil staan. Nou Taborberg, baie slim van Deborah. Gaan Taborberg toe, of ons gesê, weet, die Here is in beheer hierso, nee. Deborah sê vir Barak dat jy Taborberg toe gaan, nee, want daar's 'n goeie rede. Nommer 1 is, die 10,000 man kan daar bo by mekaar kom, nee, want strydwaans kan nie daar bo uitkom nie. So hulle kan baie rustig en baie gemaklik hulle self regkry, voorberei vir hierdie oorlog wat gaan kom, nee. So dis 'n baie strategiese plek. En hierdie vlakte, die kommentare wat ek gelees het hieroor is dat hier ongelooflik baie oorlog in hierdie vlakte gebeur het, nee. En die Kisonspruit, Megiddo, is name wat dalk bekend is, Megiddo, vlakte, Armageddon, sê hulle gaan daar gebeur, is net 'n ding wat hulle gesê het. So, baie strategies. En dan, as jy mooi daaraan dink, is dit wat God verwag van hierdie volk. En as jy gaan kyk na Rigters 5, dan noem hy die volk eintlik 'n klomp boere, nee. So aan die een kant het jy hierdie klomp boere met spitvirke, en aan die ander kant het jy 'n georganiseerde weermag, nee. 900 strydwaans alleen wat jou afmaai, nee, wat vinnig hardloop, wat vinnig deur die eerste linies gaan, nee. So menslik is dit belaglik om te dink dat hulle enigstens hierdie oorlog kan wen. Israel is amper ontwapen, kan ons maar sê. En dan as hulle gereed is daar op Taborberg, dan sê Deborah, nee, en sy het 'n omvattende geloof. En sy, jy kan net vertroue sien in hoe sy optree teenoor die volk. En dan sê sy hierdie woorde, en ek het die beste vertaling gesoek om dit uit te druk, en dit was in die Engelse vertaling. Daar staan, and Deborah said to Barak, up, for this is a day in which the Lord has given Sisera into your hand. Does not the Lord go out before you? Barak, die Here het reeds hierdie oorlog in jou hand gegee, nog voordat jy van Taborberg af is, het hy reeds hierdie oorlog klaar, nee, hy het klaar vir Sisera in jou hand oorgegee. Jy hoef nie meer bang te wees nie.
Julle ouens wat se broeke bewe omdat julle sien wat hier onder aan die gang is, nee, want Suster het mos nou gehoor wat hulle is staan daar, hulle is gereed. Trek op. Gaan van hierdie berg af, gaan die vlakte en die Here het reeds vir jou dit gegee. Hy gaan voor jou uit. Nou iets moois om te noem net oor die kultuur en die gebruike van oorlog in daai tyd is die generaal was voor in die linies gewees. Hy was die eerste ou wat afgestorm het en in die ouens ingegaan het en begin veg het. Is nie soos wat ons in die flieks kyk, weet waar die generaal hier op die berg staan en met sy verkyker, weet The Patriot, dis 'n voorbeeld daarvan, waar die ouens daar staan en dan kyk hulle, ja, nee, ons wen, ons is goed. Die ouens was voor in die koor gewees, het vooruit gegaan het. En kyk hier mooi beeld hierson, as jy kyk na hierdie gedeelte in vers 14, so mooi. Want wie is die eintlike generaal? Wie is die eintlike vegter hierson? Nee, is God. Hy gaan vooruit, nee, hy is die generaal wat voor in die linies is. Hy gaan hierdie oorlog, hy het dit reeds vir jou gewen, nee. Pragtige beeld wat hier gesê word, nee. En dan gaan Israel daai vlaktes in, nee. Die Here is vooruit. En dan lees ons Sisera se leer, se hart het paniekerig geword, nee. En dan weer gaan ons na hoofstuk 5 toe om vir ons te vertel wat gebeur het daarson, nee. Uit die hemel, nee, is hierdie poesie, hierdie sterre geveg, uit hulle bane het hulle teen Sisera geveg. Die Kison rivier het die vyand meegesleer, die Kison rivier, die rivier uit die voortyd, hou moed. Wat het gebeur daar, nee? Die Here het daar was 'n vloed gewees en daar was modder. Wat gebeur as 'n stryd waar deur modder ry? Hy sit vas, nee. So hulle dit waarop hulle staat gemaak het nie meer gewerk nie. Hulle hart het paniekerig geraak en daar staan hulle het elke liewe ou afgemaai. Nou nog 'n ding van die gebruike van oorlog en van die kultuur daai tyd is dat dit was 'n generaal se absolute voorreg om te besluit wat met die ander generaal wie hy oorwin het gaan gebeur. Nee, so dis 'n bietjie die kontras in hierdie gedeelte want Deborah het nou gesê, jy weet, die oorwinning gaan nie joune wees nie. So dit was sy voorreg eintlik geweest om vir Sisera dood te maak. En 'n oorlog is ook nie verby totdat die generaal gevang is nie. Nee, dink aan iemand, weet, solank soos wat Osama bin Laden op die hardloop is, weet jy daar's moeilikheid. Tot hy gevang is, dan weet jy dis veilig. Nee, want hy maak maar net weer manne bymekaar en dan gaan hulle weer aan, nee. So 'n oorlog is nie verby tot die generaal gevang is nie. En dan sien ons wat gebeur hierso met Jael. Ek dink dit is een van die wreedsaamste moorde wat ons van lees in die Bybel, nee. Dink nie daar. Ons sien hoe die Here ook dan net deur Jael werk. Ek gaan nie uitbrei op nie, dit is 'n preek op sy eie, nee. Baie gasvry ontmoet vir Sisera. Hoorie, asseblief, kom in by ons. Natuurlik het hulle mekaar geken want haar man en Jabin was op goeie voet gewees. Die familie het goed saamgewerk. En Sisera kon by haar gaan skuil, nee. So dis weer kontras hier hoe die Here weer die vyand se vrou gebruik. Nee, Jael is die eintlike vrou waar ons moet praat hierso vanaand, nee. En dan vat sy daai tentpen en kap sy skedel in die grond in. En daar's Deborah se profesie vervul. En die Here het die oorwinning behaal, nee. Dis die storie. Dis wat gebeur het. Nou soos ek gesê het, en kom ons maak 'n paar toepassings hierso. God is persoonlik betrokke in my en jou lewe. En kom ons redeneer dit uit, nee. Want in die eerste plek gaan hierdie gedeelte oor God, nee. Van die begin af, hy luister, hy hoor die stryd, hy hoor jou gebed. Hy hoor dit wat jy deurgaan op die oomblik, nee. Daai as jy onderdruk word deur iets, nee, hy hoor dit en hy reageer, nee. Ons sien dit deur die regter, ons sien dit deur die Ou Testament, God regeer en dan kom hy persoonlik, nee. God gaan voor jou uit. Betrokke. Hy is nie, God is nie die generaal wat een kan staan in ons stryd en sien hoe jy maar die lewe doen nie. Persoonlik, hier, by ons. Hy is die eintlike vegter, nie. Hy het die leer oorgegee. En dan, as jy 1200 jaar vorentoe gaan in die geskiedenis, dan sien ons nie net hoe God daai oorlog gewen het nie, maar ons weet van 'n baie ander oorlog, en ons is vanaand daarvan gesing ook, van Jesus Christus, nee, wat ook persoonlik, nee, God het persoonlik mens geword, nee,
En hy die eintlike stryd, net daai stryd wat my en vir jou eintlik kon doodmaak. Die ware stryd. Hy het daai stryd gevat en op sy skouers gevat, nee. En aan die kruis het hy die oorwinning behaal. En ek dink ons kan iets sê dat Jesus Christus is die ware Deborah, nee. Wat nie net soos Deborah net saamgegaan het nie, maar wat self die hele ding op hom gevat het, nee. Hy is die ware en beter Joel, nee. Hy is met 10 penne deurkruis. En omdat hy dit gedoen het, gemeente, daai ding wat jy wanneer jy in die lewe deur 'n tyd gaan waar jy voel soos wat Israel voel. En jy dink maar ek gaan dit nie maak nie. Ek gaan nie jullie uitkom nie. Dan is dit die dae wat jy moet onthou dat maar Christus het dit wat my eintlik kon doodmaak. Daai eintlike oorlog het hy klaar gewen en daarom is daai ding weg. En dit kan enigiets wees. Ons skryf eksamen nou, studente en skooliere, nee. Dit kan 'n vrees van eksamen wees. Dit kan die vrees van 'n epileptiese aanval wees, waar jy die Here opsoek, nee, stryd met finansies, nee. Hier is die oproep. Trek op. God sal sy kant bring en dis wat Deborah vir ons wys, nee. Waar die Here is daar, hy het klaar sy kant gebring. Ons kan nou ons kant bring. Hy gaan vooruit, nee, hy's daar. En dis 'n vraag wat ons nou bietjie oor gaan dalk kan gesels is hoe sien ons God persoonlik betrokke in ons lewens en by die gemeente? Waar het iets gebeur waar jy sê maar dis hoe die Here gewerk het in my lewe? Het is nodig dat ons dit deel met mekaar, nie net hier nie, maar oral, want dit is wat Deborah gedoen het en dit is hoe die nageslag weet van wat die Here gedoen het. Sy bemoedig ander mense deur hierdie gedig wat sy geskryf het. Ons almal ken die spreekwoord, gaan groot of gaan huis toe. En nou gaan ek vir iets uit Rigters 5 met u deel, dis 'n geheel ding. Wat sê net, gee jou beste of los dit. Dis wat die spreekwoord sê, hoe ons dit verstaan. En ons sien hoe mense of karakters in hierdie verhaal, soos Deborah en Barak, net absoluut groot gaan in hulle geloof. En ek gaan nou vir julle verduidelik, nee, maar ons sien eintlik hoe dit God is wat net weer getrou aan homself groot gaan. En die vraag is, gaan jy groot in jou geloof? En hoe gaan jy groot in jou geloof? Gaan jy groot, dalk moet ons hierdie ding herskryf. Gaan groot of bly by die huis? Kom ek sê vir jou hoekom. Deborah, Barak, Naphtali, Zebulon, die ander stamme, hulle was rotsvas, hulle gesê, "Yes, ons is daar, ons daag op. Ons is hier vir die oorlog, ons is opgeroep." En wat ons by Deborah sien, hoekom haar geloof groot is dat sy in 'n man behepte kultuur en wêreld sien en sê maar, "Wow. God roep my. Ek is die moeder van hierdie volk, ek is die leier. Ek moet saamgaan. Dit gaan my manne bemoedig, want hulle gaan weet God is by hulle." Sy verkondig, nee, groot. Moenie bang wees nie. God gee dit oor aan jou. Gaan vooruit, trek op, go af. Dis verby, afgehandel. Sy sê dit. Al is alle waarskynlikheid menslik gesproke dat hulle die oorlog gaan verloor. En dit is iets wat dis 'n moment van geloof, iets van geloof waar jy sien maar dis menslik onmoontlik, maar vir God is dit moontlik. En daarom gaan ek hierdie stap neem en daarom gaan ek hierdie ding doen in geloof en kyk wat gebeur. Met ander woorde, wat die hele konsep, die hele idee van Barak, God gaan voor jou uit, nee. Met ander woorde, God is besig om daar te werk. Hy het klaar gewerk daar. En dan kom Deborah en Barak en sluit aan by waar God besig is om te werk. Hulle sien waar die Here besig is. En dan gaan neem hulle deel daaraan. Hulle gaan aan daarmee. En dit vra 'n groot vraag aan my en jou. As ons wil weet hoe lyk geloof wat groot gaan of huis toe gaan of sommer net soos die ander stamme wat by die huis gebly het, nê. En ons sien iets baie belangrik vir ons lewe. Kom ek verduidelik vir jou. Is jy besig en hier is 'n vraag. Is jy besig om te werk, op te tree waar God besig is om te werk of is jy in jou eie rigting, in jou eie lewe opgeslurp, nê? Jy gaan blind deur want jy's eintlik net te besig om te werk daar waar God reeds besig is. En ek gaan nou vir julle verduidelik hoe ons hierby uitkom.
Naftali, Zebulon, en 'n paar ander stamme, gaan lees Rigters 5, of van die Here dalk gelees voor die tyd, het opgedaag en hulle deel in God se seëning van wat hy gedoen het daar. Hulle is deel van die geskiedenis. Hulle is besig om in hulle geloof, al is dit menslik onwaarskynlik dat hulle gaan wen, want hulle sien hierdie stryd waar hulle sien hierdie konteks waarin hulle is, weet hulle maar ons geloof gaan en ons gaan God vertrou en sien hoe dit gegaan daar. En hoekom ek dit noem is, Deborah in Rigters 5, as sy haar lied sing, dan lyk dit amper asof sy raas met van die ander stamme. Gilead het oorkant die Jordaan bly sit. En waarom het Dan by die skepe gebly? Aser het by die seestrand bly sit, nie van sy kaai af geroer nie. Zebulon was nie bang vir die dood nie, en Naftali het die dood getrotseer op die hoogland. Nog 'n bietjie verder, dan sê hy ook iets van beraadslag. Ek het nou dit nou nie hier op nie, ek wil dit vir julle lees. Hiersom. By Ruben se syplekke is daar baie beraadslag. Waarom het jy by die saalsakke bly sit? Bly luister na die fluitspel by die veetroppe. By Ruben se syplekke is daar baie beraadslag. Gilead het ook aan die Jordaan bly sit, nee. So wat sê hierdie gedeelte is volke, nee, mense soos Ruben het gesê, kom ons hou vergadering hieroor, met 'n agenda, en dan dink ons of ons dit nou moet doen. En hulle het nooit daarby uitgekom. Hulle het nie opgedaag nie, want hoekom sê Deborah dit dan in hierdie lied nie? Hoekom raas hy half met hulle? Hulle het beraadslag, nee. Hulle het moes eers baie dink hieroor. Maar is dit menslik moontlik dat ons hierdie oorlog kan wen? Is dit menslik moontlik vir my om hierdie beproewing op my pad nou oor te kom? Hierdie finansiële ding waar ek deurgaan, of hierdie eksamen, of hierdie beproewing van 'n siekte. Ek weet nie altyd wat is elkeen se konteks nie, maar maak dit deel van jou. En ons gaan 'n bietjie beraadslag eers. Kom ons oorweeg. Kom ons raak eens rasioneel hieroor voor ons fisies optree, nie kom die ding. En dis wat ons self baie vang doen. Wat jy sien elke keer in die Bybel, sien jy wat gebeur met mense wat in geloof optree, hulle deel in God se seëning. Ons vang onsself dat ons eers moet beraadslag voordat ons groot gaan in ons geloof, nee, of voordat ons deelneem aan waar God besig is om deel te neem. Ons sit by die huis, ons bly daar waar ons moet bly, want ons wil nie buite daai gemaklike sone gaan waar God besig is nie, want waar God besig is 'n scary plek. Daar's strydwaans en mense wat wreed is, nee, en beproewings wat wreed is, en omstandighede wat onvoorspelbaar is. So kom ons, dit rasioneel maak dit nie sin nie. So hierdie rasionaliteit waarmee ons sit, aan die een kant en aan die geloof aan die ander kant. En dit laat my dink aan 'n Engelse ding wat ek gehoor het nou al so lank, en wat presies hierby aansluit, nee, wat sê, we as Christians must stop thinking our way into a new kind of acting and start acting our way into a new kind of thinking. Met ander woorde, nee, om op te daag en te sien, maar dis hoe die Here gaan werk. Ons kan by nabaat kan ons gaan sien, dis hoe die Here werk. Dit kan ons in die agenda neerskryf. Jesus het dit gedoen. Met die disippels. Hy het nie eens 3 jaar vir hulle geleer hoe om die dinge te doen, en wat dit beteken om my te volg. En hy gesê, volg my. Ek gaan jou op pad, gaan ek jou wys. Hoe lyk dit? En dan kan jy jou gedagtes daarna uitmaak van wat ek nou eintlik gedoen het. Maar kom ons begin net doen. Kom ons gaan net bietjie uit. Kom ons gaan net bietjie uit. Nee, hoe lank sit jy al in die kerk? Hoeveel kennis moet jy nou opbou voordat jy nou gaan begin doen eventueel? Nee, want so ons bly heeltyd by thinking our way into new kind of acting. Maar ons kom by die ander gedeelte uit, nee, en ons sien die seëning wat daarin is. Ons sien hoe die Here vooruit gaan, nee, en daai nuwe bergie waarvan Michael nou gepraat het, wat hy is, nee. Dis 'n voorbeeld. Hoe die Here daar is. Dis sy werksterrein, nee, want hier is die ding. Die Here gaan vooruit en hy het reeds die oorlog vir jou gewen. Toe Christus opgevaar het na die hemel toe, het sy disippels wat
ek en jy nou veronderstel is om te wees ook vandag, het hy sy hande uitgestrek en die mense geseën. En hy het op en op en op gegaan, en hy het die hele werksterrein waarin ons is geseën. Ons moet net opdaag, ons moet net deelneem. Ek weet nie wat jou konteks nie, ek weet nie hoe lyk jou werksomstandighede, ek weet nie wat jou gesinsomstandighede, of jou huweliksomstandighede. So, jy gaan of groot en jy gaan in, of jy gaan huis toe, of jy bly sommer by die huis van die begin af. Wat beteken dit? Ten slotte, laaste goedjies. Wat beteken dit om in die geloof groot te gaan? Kom ons sit net 4 praktiese goed neer vir vanaand. Nee, nommer 1. Gaan groot of gaan huis toe? Bid groot. God kan doen net wat hy wil. Waar is jy besig om te bid, klein te bid, vir iets te bid, maar daar is nog twyfel nie, want Jakobus sê, as jy twyfel, gaan die Here dit nie vir jou gee nie. Hy wil hê dat ons met geloof sal bid, nee, dat ons groot sal bid. Dat ons God vra groot, vertrou groot. En vertrou God, dat wat hy ook al antwoord, die antwoord is vir jou, hoe dit ook al is, en vertrou hom, dat die ding is wat hy nou vir jou lewe wil hê. So waarvoor bid jy op die oomblik, waarvoor jy nog groter kan bid? Waaroor jy dalk nog twyfel. Volgende een is, droom groot. Deborah was nie 'n bang mens, ons sien dit by haar nie. Mense wat in geloof groot is, droom ook groot. Hulle praat nie net rasioneel, ons moet nog dit doen en dit en dit en dit en dit doen nie. Hulle kyk nie vas in die probleme nie, maar in die geleenthede. Dis wat ouens doen wat groot droom. En dis die vraag, wat druk op my hart, nee, wat is daar wat ek moet doen, waar ek daai groot geloofstap moet gee, is dit dalk 'n behoefte wat jy raak sien in ons gemeente, in jou gemeenskap, in jou huwelik, waar jy moet groot droom, en waar jy dit moet doen, en waar jy nie vaskyk in die probleme nie, maar in die geleenthede nie, en wat God gaan vooruit. Dit begin deur groot te droom oor wie God is, in die eerste plek, en wat hy alles kan doen, soos wat Deborah vir ons gewys het. Doen groot. Nee, geloof gee tree, nee, dit droom nie net nie. Geloof is nie net 'n gevoel nie. En weer ek wil vir jou vra, is daar iets wat jy voel, jy moet, wat 'n herhalende tema in jou lewe is, nee, wat jy agterkom, maar dit gebeur baie met my. Dat ek agterkom, maar hier's 'n herhalende tema in my lewe. Wat voor in dag kom, en wat maak ons daarmee? Luister ons dan nie, tree ons op daarmee, droom ons daaroor, En as dit iets groot is wat jy oor droom, nee, iets groot is wat jy wil doen, binne 'n geloofsgemeenskap, binne 'n gemeenskap, binne jou werk, wat ook al, wat is jou volgende stap, nee? Breek daai groot plan op in kleiner gedeeltetjies, en doen net een volgende stapie, doen net een next step, om daarby uit te kom. En die laaste ding, ons gaan dit doen ook, deur Psalm 20 te sing, is, kyk na Deborah se lied. Mense wat groot gaan en nie huis toe gaan nie, is ouens wat loof, hulle loof groot, hulle prys God nie, hulle vertel waarmee God besig is en hulle prys hom daarvoor. Gaan lees daai hoofstuk 5 en kyk wat sê Deborah oor die Here hierso. Sy skryf hierdie gedig, hierdie Digters 5 het sy vir ons gegee. En hier is die vraag, wanneer laas het jy God net geprys? Wanneer laas het jy jou familie bymekaar gebring en gesê, kom ons prys God net vir wat hy doen. Al is jy hoe arm en jy het vandag brood, nee, kom ons prys hom daarvoor. Nee, om die Engelse sê, te celebrate. Laas jou vriende bymekaar gekom en net gesê, dis waarmee die Here besig is in my lewe. Dit is hoe hy saam met my hierdie stryd oorkom het. En vertel dit. Mense, hoor gou mooi, laaste ding, vertel dit. As Deborah nie hierdie vertelling gedoen het nie, het die nageslag nie geweet wat gebeur het en wat die Here gedoen het deur haar nie. Ons kinders en ons kleinkinders weet nie altyd wat die Here in jou lewe gedoen het nie. Vertel vir hulle daarvan. Ek dink as gemeente moet ons ook heel wat meer maak hiervan.
Waarom is die Here besig met ons gemeente? Hoe sien ons hom werk? En kom ons vertel daarvan. Kom ons stop eers hierso vir vandag. Gemeente, ek wil hê dat ons daai 3 vragies dalk, ek wil 10 minute gee, nie eers nie, daarvoor. En dan gaan ek vir ons afsluit met gebed daarna, en dan gaan ons die liefdesgawes gee, en dan sing ons Psalm 20, vers 1, 2, 3, en dan die seën, en dan sing ons vers 4, 6 en 7, as 'n lofprysingsgedeelte. En hier is die vraag, en ek wil vra, neem vrymoedigheid vanaand, as jy wil, kom ons begin net eers. Is daar ook iets wat iemand wil sê vanaand hierso, wat, hy sê, maar dit het vir my uitgestaan. Dis iets wat ek wil beklemtoon, en jy kan sommer sê, hoekom ook. Nee, en ek weet, jy is nie omkant gevang nie, en ek het dit 2 weke terug gesê, en ek het nou gesê, as iemand dalk iets het wat hy wil sê oor wat het jou getref, wat het vir jou uitgestaan, wat het jy dalk nie geleer? Ek dink verseker daar's iets te maak van ons rasionele denke. Ek meen, dit is so, nee, maar ek dink die gedagte ook vanaand wat Dani sê is om net te sê maar ons is by default dink ons eers en dan praat ons osself bang. Wat as? En dan kom ons net by die doen uit nie. Dankie Dani, baie waardevol. Iemand nog iets dalk by sê oor dit? Sal ook iets wat jou sê maar op hierdie punt kan mens dit dalk prakties maak. Iets wat jy dink, ja, maar of wat ek gesê het in jou lewe, dis 'n ander vraag, is waar en hoe, vertel vir ons, hoe het jy die Here persoonlik sien vooruitgaan en 'n situasie gewen? En hy praat van in die guns van die koninkryk, nie, in die guns van die koninkryk, nie, evangelie, dit is waarvan ons praat hier. Iets dalk wat daaruit sou gekom het. Of dalk iets wat jy besluit om te gaan doen, en dat ons jou verantwoordbaar hou daarvoor, nee, dis die ander praktiese ding wat ons kan doen. Dit nie maar op 'n dag wat daai rasionele denke, as dit daarby bly maak, nee, ons sê maar, want is weer daai ding, nee, wat as ek dit doen, maar die strydwaans, en dan begin mens twyfel, dan begin jy broek bewe, en dan het mens mekaar nodig, nee, om iemand soos Deborah te hê, wat vir jy sê, maar trek op, want die Here is daar besig, nee, en onthou, ek dink ons praat hier van die evangelie ook baie sterk. Ek dink daar's ook iets te sê van hoe ons maak in ons eie lewe, met jou persoonlike staf en finansies en goeders. Dit raak definitief al twee. In die eerste plek evangelie, en in die tweede plek hoe jy jou persoonlike goeders mee hanteer, nee, en te sê maar Here, U sê U is by my, en om dit te aanvaar ook dan. Baie dankie vir die bydrae. Kom ons stop eers hierso. Jy het nou gesien vanaand wat die bedoeling is, nee, en baie waardevolle goeders wat ek dink jy uitgekom het, en dankie vir almal wat jy sê gedeel het vanaand met ons, en dit is goed om te weet dat dit op verskillende maniere uitkom, soos iets anders kon lees ook, om dit te beklemtoon wat vanaand hierso gesê is. Ek hoop ons kan dit meer doen. Kom ons sit so en bid ek vir ons saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, ons wil vanaand net kom bid vir geloof. Vader, ons wil by U kom smeek om die twyfel en die dinge wat ons broeke laat bewe by ons weg te vat, sodat ons daai groot stap sal kan neem en te sê, maar die Here is vooruit. Vader, in hierdie week gaan U kinders, as ons hier uitstap, word ons gekonfronteer met ander mense wat oor ons pad kom. U weet waar mense vergaderings het, en U weet waar gesinne besig is om verbrokkel te word, en waar iemand net iets moet doen om dit te red, dat daar daai geloof sal wees, dat U ook daai gesprekke vooruit sal gaan. Vader, in Jesaja 52:58, U sê so mooi dat U vooruit gaan en agterna kom. Gee dat ons dit sal vasmaak, dat ons dit net sal glo, dat ons net sal vertrou, en dat ons nie eers sal sit en rasioneel gaan dink oor hoe U nou vooruit gaan nie. Geef ons waagmoed, maak ons manmoedig om
in die spore te volg, daar waar U reeds is. Dankie dat U vooruit gaan. Dankie dat U in Jesus Christus vir ons die oorwinning behaal het, wat ons eintlik moes doodgemaak het. Die dood, die sonde, U het dit op U geneem. En ons sien dit. Ons waardeer dit. En dit motiveer ons om in geloof op te tree. Dankie dat U die groot stap gevat het. Van die hemel tot op die aarde. En van waar ons woon, tot by U troon, wil ons U naam besing. Vir wat U gedoen het, en hoe U ons as mense gelei het, en hoe U ons net weggevat het van 'n plek af, waar ons nie totaal verpletter sou word. Ons prys U vir die oorwinning, en mag dit ons petrol wees, mag dit vir ons dryf wees, vir hoe ons dinge doen in die gemeente, ons persoonlike lewe, vir ons ook al rondbeweeg, dat mense sal sien, ons is disippels, volgelinge van U, wat as verloste mense lewe. Ons dank, ons loof en ons prys U. Amen.